Some visuals in this insert are not suitable for sensitive viewers. Dit is definitief iets wat al duisende jare lank in Afrika is. Dis eintlik baie baie gevaarlik. Dis 'n hele klomp diere wat reeds gevrek het. Elke jaar vrek 'n paar diere in die Pafuri streek in die Kruger Wildtuin daaraan. Vir hierdie diere gaan die dood gepaard met ondraaglike pyn. Miltsiekte, beter bekend as antrax, is deel van die natuur se soms ongenaakbare siklus. Maar elke paar jaar, as omstandighede net reg is, kom groter uitbrake voor en dan moet die staatsveeartse betrokke raak. Die staatsveeartse daarom onlangs uitgeroep is om 'n klomp onverklaarbare karkasse in die Parfuri streek te kom ondersoek. Was 'n miltsiekte uitbraak beslis een van die moontlike oorsake van dood scenario's. Dit het begin met 10 karkasse 'n week, daarna het dit opgespring na 10 karkasse 'n dag. Pafuri afdelingsveldwagter Sandra Versagie het 20 dooie rooibokke wat in haar streek gevind is aangemeld. Al die tekens was daar dat hulle moontlik met miltsiekte in aanraking gekom het. Okay, Bert, hierdie is dan nou een van die karkasse wat ons gekry het. Jy kan sien die nek wat styf getrek is en dis tipies van hoe hy nou sal. Tipies van hoe hy sal lê van 'n miltsiekte. En dan, wat ons ook altyd sien is daar kom bloed by die neus uit. Veldwagters het bloedsmere geneem en vir ontleding na die staatsveearts in Skukuza gestuur. Die enigste probleem was, miltsiekte kom gewoonlik glad nie hierdie tyd van die jaar voor nie. Gewoonlik hier by ons in die wintermaande is dit die grootste kans vir 'n miltsiekte uitbreek. Sy nou het ons ewe skielik in die somermaande was daar groter sterftes as wat ons gewoonlik gesien het. Staatsveeartse en Pafuri veldwagters het die omgewing naby die plek waar die eerste karkasse gevind is, gefynkam en gou op nog meer dooie diere afgekom. Dit's maklik. Soos kalk, hoe soek julle fisies vir 'n karkas as julle in 'n gebied soos hierdie kom? Bert, ons begin gewoonlik maar wanneer die veldwagters so iets rapporteer en hulle beduie ons na die gebied toe wat betrokke is. Ons kyk na die lewendige wild wat ons sien, ons kyk na hulle algemene kondisie, ons kyk na die veldkondisie, want dit is nie noodwendig elke keer miltsiekte nie. Jy weet, dit kan enige iets wees en ons moet alle dinge in ag neem maar. En dan gebruik ons die aasvoëls ook baie. Hulle is ons vriende in hierdie geval. Ons hou hulle dop. Hulle wys vir ons waar die karkasse is. So as jy nou so by so 'n karkas aankom, wat doen jy presies? Bertus, as dit 'n vars karkas is, dan neem ons gewoonlik net 'n bloedsmeer wat ons dan onder 'n mikroskoop kan bekyk. Maar hier is nou al 'n ou. Hierdie is nou al oud. Wat ons hier gaan doen, ons gaan net 'n beenmonster neem wat ons dan gaan instuur na 'n laboratorium toe vir kweking, vir bakteriese kweking en hulle kan dan vir ons sê daaruit of dit miltsiekte is of nie. Waarna ons soek is jy 'n stukkie been met sponsbeen daar in die binnekant waar daar nog van die bloedselle in goed gaan sit. En dit gaan ideaal wees. Vanaf Januarie tot Maart vanjaar het veldwagters en staatsveeartse monsters van bykans 500 gevalle geneem en meeste daarvan het positief vir antraksbesmetting getoets. Onder hulle was daar geen buffels of kudu's nie en bittermin jalas. En dis juist die spesies wat gewoonlik miltsiekte kry. In plaas daarvan het veeartse groot hoeveelhede rooibokke, zebras en bobiane gekry. Wat ons dalk vermoed omdat dit in die natseisoen plaasvind, as jy na hierdie karkas kyk, al die voedingsstowwe wat van hierdie karkas af in die grond beland, gaan hier heel moontlik net na die reën klomp sappige groen grasies uitkom vir hierdie rooibokke, zebras en goed wat baie na in die grond vreet. En saam met hierdie grasies kan daar spore aan vassit aan hierdie gras en hulle kan dit van daar af optel. Terwyl rooibokke, zebras en bobiane die meerderheid van die karkasse uitgemaak het, is olifante, hyenas, steenbokkies, nyalas en wildebeeste ook deur die miltsiekte se dodelike vinger aangeraak. So hoe word die siekte versprei? Bertus, in die ander uitbreuke wat ons al gesien het hier, het ons 'n belangrike siklus en ons noem dit die brommer kudu siklus, waar die brommers voet op die karkas. Hulle vlieg op en hulle gaan rus op die bosse reg in die omgewing van die karkas
En hulle sit van hierdie spore neer op die blare, wat dan nou vol spore is. En dis op die wei hoogte van kudus. En hulle kom verby, hulle vreet hierdie blare, en dan hulle kry die siekte van daar af dan weer. Omdat die aasvoels hierdie karkasse so vinnig skoon maak, is daar nie kans vir die brommers om te broei en regtig waar te voet nie. Hulle is so amper so stofsuiers, jy weet. Hulle kom in op 'n karkas, 'n groot getal aasvoels, hulle vreet die karkas op, veral rooibok, in 'n kwessie van minute. So, daar is baie min brommers betrokke in hierdie uitbraak. Ja. Omdat hierdie uitbraak gedurende die reenseisoen plaasgevind het, en diere wat gewoonlik nie so erg geraak word nie, geaffekteer was, is dit nie 'n tipiese antraks uitbraak nie. In 2012-13 was daar ook nogal 'n groot uitbreek wat begin het met 'n somerreënval uitbreek en reg deur die winter geloop. Mens kan die uitbreke maar volg, baie keer is dit rondom riviere, want die diere ontwikkel 'n koorsreaksie wat sou maak dat hulle dalk na warm voel of graag wil water drink. En dan kom drink hulle water en baie keer vrek hulle ook na by die water. En dis vandaar dat dit nou maar die omgewing kontamineer en nou maar weer verder gaan. Dit is nou dan meer waar mens sou verwag om die buffels, die kudus, die njalas en van die ander spesies ook betrokke te sien. Binne die wildtuin mag miltsiekte as deel van die natuurlike siklus beskou word, maar vir aangrensende boere kan dit vernietigend wees. Dis waarom die staatsveeartse in die wildtuin onmiddellik hulle kollegas en die polisie in Limpopo laat weet sodra die hoeveelheid antraksgevalle 100 bereik. Gratis inentingsveldtogte word dan by dipkrale geloods. So, Lindmarie, is daar 'n moontlikheid dat julle die wildtuin se diere teen toekomstige uitbrake van miltsiekte kan beskerm? Daar is definitief so 'n moontlikheid, daar is reeds 'n baie goeie enstof beskikbaar. En as ons nou sien dat daar so 'n uitbreek plaasvind wat veral in 'n gebied is waar ons weet daar bedreigde spesies voorkom, dan kan ons nou die veearts uitstuur en dat hulle kan gaan ent. En in die afgelope uitbreek nou in Pafuri het ons selfs die witrenosters gaan ent dat hulle nou nie nog aan 'n gewone siekte nou ook sou omkom nie. Terwyl renosters teen die huidige uitbraak beskerm word, is die res van die diere in die Pafuri-streek blootgestel tot die uitbraak verby is. Maar met die wintermaande om die draai is daar 'n hoë gevaar van nog uitbrake. Selfs die jaarlikse winterbrande kan nie die dormante antraksspore vernietig nie. Hierdie uitbraak mag dalk amper verby wees, maar die volgende een is onvermydelik op pad.